Wat ek het doen? Jy het verlede week, ek sal... Ok. Wil jy dit doen? As jy wil dit doen, kan jy dit doen? Oh, okay. Ja, ek wil verkieslik my so minst moeilijk doen vandag. Ek werk eindelijk. This is gonna be interesting. It's gonna be so interesting. Die volgende episode bevat gekruide taal. En goeders oor Trump. En andere goeders. So, as jy nie daarvan hou nie, moet jy dan nie luister nie. Kijk, toe ek nog jong was, met al dit gesê, dat jy het vir my weer gejaar, dat toe hoor ek dit nie. Soms hoor ek maar net, en ek al benieuwd. 17 Julie, hier is hy, 17 Julie, en jy luister na Klets, net hier op Afrikaans met Radio Colleen. Hallo. Hallo Matthijs, hoe lyk het? Jy lekker? Lyk lekker, ek het min woorde vandag, so dit gaan interessant wees, maar ja, hier is ons op die 17de Julie. Het jy al mooi daar oor gedink, nee, daar's geen bewyse eintlik, wat jy rarig kan terugpen om te sê dat vandag is 'n woensdag nie. So wat ons hoop, dat wanneer dit begin het, dat iemand nie opgefok het en verkeerd getel het nie. Want ek meen, daar's geen bewyse dat dit eintlik vandag 'n woensdag moet wees nie. Maybe is ons al reeds op 'n Vrydag, want iemand het gemiskant. Jessie, Matthijs, dit is bietjie baie vir my brein vandag, hoor, maar ek hoor wat jy... mens dink 'n partymal daaraan. Ek het nogal as kind het ek baie aan sulke goeders gedink, soos wat is regtig die waarheid? Weet, wat is regtig regtig? Mm-hmm. En wat is 'n illusion? Ja. Ja, en ja, ek weet nie, ja, jy het min woorde, ek het bitter min slaap gehad, so, well, so hierdie gaan, kan interessant raak, maar ek het genoeg wyn, so dit kan net beter raak. Ja, kom ons vat 'n slukkie. Want as ons nou al die episode begin net, wat is tyd? Wat is tyd, jylle? En staan tyd. Kyk, met hem al wens ek kan bietjie tyd pause. Ek het nogal die laaste paar dae so gevoel, Matthijs. Jy het ooit so gevoel wat jy wil net die hele wêreld en almal net op pause sit vir 2 dae. Ja. Net vir 2 dae. Maar laat en daai 2 dae vir jy kan opvang. Yes. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Maar almal anders moet net so bietjie kan stil staan. Met al die requests en die queries en die... As ek kyk na die 17de Julie, dink ek nie 2 dae is genoeg nie, hoor. Ek gaan moet 2 weke nodig hê, dink ek. maar in die 2 weke wil ek ook 1 week vakansie hou. Jy sien, dit gaan vir my die belangrikste wees. Daai net so 'n bietjie van 'n break. Hoorie, so ja, jy luister Klets op Afrikaans.radio. Dankie vir almal wat luister, inskakel, deel, share. Wat kyk op YouTube. En natuurlijk ook op Spotify en al die ander Apple podcasts en op die webtuiste Afrikaans.radio. Daar is 'n klomp ander lekker podcasts ook daar beskikbaar. En ja, deel maar dat ander mense ook luister, nee. En laat hulle ook luister. Dit is goed vir ons, dit is goed vir jou, dit is goed vir julle. Ja, engage gerus met ons, positief of negatief, ons like dit. Ons is nie geplan, nie. Ons hou even van die negatieve kommentaar. Ons het dik velle. Hoorie, ons het gepraat oor illusions, so ons gaan bietjie natuurlik praat oor Trump, dis natuurlik die grootste nuus op die stadium, maar 'n paar ander goedjies, jy het gesê, jy gaan praat oor raw dogging, ek het so vinnig gehoor. Ek wil weer of jy sweet sal doen, en maar, hoekom? Dis vir my weird, want hoekom is eigenlijk my groot vraag? Die term, toe ek daai geluid wat jy in die agtergrond hoor, dis Sophia met 'n reverse sneeze, dis nie ek wat besig is om te raw dog nie. So, ja. Is jy okay, my liefie? Kom, jy gaan nou fine wees, gaan drink water. Assai. Maar toe ek die term raw dogging hoor, toe denk ek dadelik aan soos bareback sex. Verstaan ek met soos van... But we've ja, been dis eindelijk die term. Dis eindelijk wat die term beteken, Matthijs, maar jy ken ons nou die Gen Z'ers. Hulle het soveel van ons goed gevat en het gaan rebrand of gaan redefine. Ja. Ek meen, het raak eindelijk irriterend. Ek kan nou dag saam met 'n klomp mense en daar is 'n klomp Z'ers daar en hulle speel, ek kan nou nie die songs onthou nie, maar daar is so 'n paar songs wat ook nou geremix word. Songs uit die 80s en 90s. Wat lyk kunstenaars nou vat en dan sit hulle nou beat op het. Nou hierdie Gen Z'ers dink dit is original tracks. Hulle is soos, het julle hierdie nuwe song gehoor? It's amazing. As ek soos, dude, hierdie song is gereleas in die 80s. Ja, maar daar's so, actually songs, Afrikaanse songs, wat ook nou geremix word. Ek weet Annelie van Rooyen se songs is op die stadium groot.
Hulle remix dit. Ja, ek het van dit ook gehoor by die eerste gathering. So techno beat in. Net so bietjie ins. Ja, so hulle vat al hierdie terme en nou sit hulle dit om in iets anders te. So wil jy nou hoor van raw dogging, Matthys. Wat die Gen Z'ers doen oor... Wel, gooi om, terwijl ons nou daar is. So raw dogging is... Ek weet nie of mense wil sê, is 'n kunst nie, of 'n discipline, of 'n act. Kom ons met hom as om 'n act. Vat jy op 'n vliegtuig klim en jy doen 'n lang vlug, sonder om enige iets te doen, om jouself te stimuleer of kos in te neem. So, al wat jy toegelaat word, is om basis op jou sitplek te sit. Stimuleer is nou vir my 'n moeilike woord wat jy gebruik het, maar okay, ja. Ja, ek moes dalk nie stimuleer gebruik het in 'n story oor raw dogging nie, maar, exactly, maar jylle verstaan wat ek probeer sê. So, jy kan nie 'n boek lees nie, jy kan nie 'n movie kyk nie, jy kan nie muziek luister. So geen afleidings nie. Jy kan jouself nie besig hou nie. Okay. Ja, jy kan jouself glad nie besig hou nie. Al wat jy mag kyk is na die map op die skermpie voor jou. En dit moet jy nou doen. So, nou stel hierdie ouens nou records op. So, dis nou die moerse ding op social media. Van wie kan dit nou die langste doen en wie het nou die minste voorregte gehad gedurende daai vlug. Ja. So, dit raak nou al even so erg dat mense byvoorbeeld nou sal sê, dit het gekom op 'n punt waar hulle gaan... Ek was 9 ure op 'n vlug en ek het niks bestel om te eet nie, ek het niks gedrink nie, nie eens water nie, niks movies gekyk nie, niks gelees nie, niks musiek geluister nie, en dan kom 'n ander ou en dan sê hy, maar ek was op 'n 9 ure vlug, maar ek het een beter gedoen as jy. Ek het al daai goed gedoen en ek het ook nie gaan piepie nie. Versoons, dit raak net absoluut belaglik en ek vra myself af, hoekom? Hoekom sal 'n mens so iets doen? So... Hulle het allerhande kaktheorieë hierdie seers van... Wat is die theorie? Ja, dit verhoog hoog focus en selfbeheersing en... Ach, sikke bullshit. Om vir 9 uur nie te piepie nie, is nie goed vir jou blaas nie, bra. Matthys, vir my raak het net 'n ding van social media fame, online fame. Ja. Mense sal enige iets doen... Om net 'n bietjie daai 15 minute van fame te kry. Al beteken dit ek myself ontneem van alle luxuries af. Eers luxuries, net basic. Ja, ek wil net sê, dis nie eers luxuries nie, dis basics. En dan sit jy ook op 'n vliegtuig. Ek meen, dit is al reeds vir my, ek moet sê, 'n vliegtuig is nie een van my favorite plekke om in te wees nie. Vooral nie as jy in cattle sit nie. It's nie, not fun nie. As jy nie besigheidsklas of hoër travel nie, is enige vlug eintlik maar traumaties. Yeah, dis eintlik maar not, nie traumaties. It's not fun there. En nou, hoekom, nou gaan jy jouself nog ontneem om nie eers jou aandag af te lei nie, want nou sit jy teen in my luck altyd, sit ek tussen 'n fatty en 'n chatty, verstaan? Nou, dis, en dan, en nou, hoe mag jy nou nie eers met die mense wat langs jou is, enigszins communikeer seker ook nie, maar nou net heeltemal meditasie, stilte tyd hee. Is dit die hele ding? Ja, dis net jy en die map. So, ander mense braak ook, dat hulle ook nie slaap nie, ja. So hulle het dier 11 ure vlug gegaan en hulle het glad nie geslaap, ja, even nie, en al die ander goeders ook. Ja, en ek dink myself, Matthys, jy kan vir ons vertel nie? Daarvan, Colleen. Jy het gisterand dier 11 ure vlug in jou bed gegaan sonder om te slaap. It's not fun, is it? It's not fun, nee? Weet jy, ek het eventually 2 uur vanoggend het ek begin Titanic kyk. Wanneer los het jy Titanic gekyk? Ja, ek was nog nooit in my lewe so desperate om dit weer te kyk nie. Maar okay, yes, ek het dan het jy diep gegrawe. Ek het probeer 'n movie kry wat my gaan laat slaap. Toe doog ek Titanic gaan die ding doen. Jack, en ek, come back, Jack! Dude, ek het eventually net so bietjie begin inslymer, net voor Jack gedrown het. So jy was dan wakker om dit te sien, weer. Nee, ek het die Jack, het ek gemis, ek het letterlik net voor dit. Net voor dit, okay, maak jy daarom Celine sê, terwyl Rose het nog op die deur gelê en freeze en... En Jack was so half op sy einde. Terug gaan na daai toe, nee. Ek kan onthou. Daai reis was regtig 'n bitch geweest. There was enough room. Daar was regtig genoeg. Daar sy was nie regtig lief vir hom nie. Daar was genoeg plek. Ek het nou weer gelaas nag kyk toe dog ook, jy moes daai deur regtig bietjie kleiner gemaak het, want daai deur is massief. Daai deur op sy lê is massief. Nee, ek meen dis 'n moeilike deur. Daar was genoeg plek vir haar geweest. Ek sê dit is nou raw dogging. So ja, so maar jy weet wat is? Ek mag niks doen nie. Ek moet myself eintlik inhibeer en terughou en indoen en dan is ek famous op social media. Dan is jy famous en ek wonder net partymal het hierdie
die mense wat dit doen, en ek wil nie sê dis 'n generasie nie, want dis nie 'n hele generasie nie, dis 'n spesifieke mindset binne 'n generasie wat dit doen. Het jy niks meer om te achieve in jou lewe nie? Is niks vir jou meer so uitdagend? Jy weet dat jy daai sense of accomplishment kry deur basic goed in jou lewe te doen nie, dat jy nou sulke simpel goed gaan moet doen. Wat is nou beter as om... Excuse, maar dit gaan nie oor achievement vir hulle nie. Dit gaan oor, soos wat jy sê, social media fame. Dit gaan oor die roem om deel te word van 'n trend. Dit is die achievement. En dit is, denk ek, wat vir my self scary is, want dit is wat die generasies vandag na toe streef. Is die instant gratification, die instant roem. Weet, vir my achievement op 'n vlug, of as ek nou voel ek het nou 'n vlug goed spandeer, dan ek sê nou maar 'n paar hoofstukke in 'n boek gelees, wat ek lank uitgestel het, of ek het al 'n werksopdrag afgehandel, wat 'n bietjie tyd in my vakansie gaan spaar, of 'n tyd in my business trip, 'n bietjie tyd in my business trip gaan opvree. Dit sal vir my 'n achievement wees, maar ek dink net rarig, baie van hierdie mense het op 'n plek gekom, waar daar is net nie meer uitdagings vir hulle nie, want hulle everyone gets a trophy for participation. So daar is nie meer daai wie's die beste in iets, wie's die hoogste presteerder in iets nie. So nou gaan create hulle hierdie weird kak om, ek weet nie, ek kan dit net nie. Ek verstaan dit nie, dit klink vir my soos masturbasie met 'n rasper, om vir 9 ure op 'n vliegtuig te sit en jy mag niks doen nie. I would die. Kijk, aan die ander kant van die coin is dit ook die beste persoon om langs jou te hê op 'n vliegtuig, want hulle sit net daar doodstil. Dit is 'n goeie observasie, Colleen. Hulle eet nie, hulle pee nie, hulle... dit is die beste persoon wat jy wil hê op die by die venster of in die middel, as jy in die aisle sit. That's the person you want. Exactly. Dis die persoon wat jy wil hê. Hulle gaan nie doodstil daar sit soos hulle die hele vlug. Is ideaal. Ja, dit kan nog wel werk. Every cloud has a silver lining, I guess. Every cloud has a silver lining, but luckily I'm not that cloud and I'm not going to have that silver lining. So van silver linings gepraat, natuurlik moet ons praat oor Donald Trump. Ek meen, dit was seker... Dis die grootste nuus op die stadium, denk ek, reg in die wêreld. En ek het self sondagoggend het ek wakker geword met 'n vriend van my wat vir my 'n link aanstuur om te sê wat die brand, wat Trump is amper geskiet. En ek kyk so vinnig net en ek kyk na die link en het, ek was ook nog die keer deur die slaap gewees en ek fokus nie regtig nie en ek dog is 'n joke. So ek stuur terug LOL. Na rukkie skryf hy terug. Hy was amper dood. Toe gaan kyk ek, so ek sê, hierdie is hektiek. So Maar Matthys, mens weet ook nie meer wat jy alles moet glo nie, want mens kry crazy nuus op jou feeds bytelmal. En ja, maar die wêreld het so crazy geraak, dat iets wat jy dink is LOL, het jy nou actually... Het wys net eintlik hoe desensitized 'n mens eintlik is, want daar is soveel fake nuus daar buite. Kyk hierdie foto van Trump net nadat hy geskiet is. Dis seker the photo of the century, dink ek. Maar vir mense wat dit nie nou kan sien nie, dis die foto wat reg oor gebruik word van Trump wat nou net geskiet is, sy face bal en die vlag in die agtergrond. I mean, that is a photo for a person going to war. Dit het my nogal laat dink aan daai oorlog in Europa, daai jare terug waar die mense so staan, daai krygers en hulle sê natuurlik dat hierdie ding... Dit is die famous standbeeld in Amerika, wat hulle so die vlag ophuis, so klomp soldaten. Ja, ja, ja. Ja, dis yes, daaiene. Ja, dis precies daaiene. Like, amper soos die rendition van daai. So, maar ja, the man has 9 lives, waar daar gaat hy nog aan. Hier is hy nou weer. Val hy nou weer op sy voetjies. Maar hulle sê, hierdie gaan natuurlijk moontlik, ek dink, allemaal praat, al die analiste praat, Suid-Afrika en internationaal sê dat hierdie is Trump se versekerde goue kaart, dat hy gaan hierdie election wen. Nou, hierdie is daar nie enige kans van hom om dit te verloor nie. So, I don't know. Ja. Maar, ja. Nee, ek denk hy is definitief nou in het. Dis nou dit, hy het iets bewys toe hy daar opgestaan het en begin skree het, fight, is dit geskreed? Nee, ja, fight. En ek denk so, allemaal chant, fight. USA, ja. Ek meen, dit is eintlik die ultimate Amerikaanse gebaar, jy weet. Ja, dit is die revolusie. Dit is letterlik soos 'n revolusie.
ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Hoorie, maar jy het daai video's gesien van wat gebeur het. Ek het nou probeer kyk of ek die video kan kry, maar ek kon hom nie gekry het nie. Wat iemand het baie close ingezoom het van, as jy nou gekyk het na die beeld, dan sê jy vir Trump in die middel, en dan sal 'n persoon so aan die rechterkant achter, met so wit t-shirt, vrou. En sy het so 'n stukkie papier, wat sy ewesklik so ophou, en toe sy die papier laat sak, toe slaan daai eerste koels. Is dit al oor daai video gaan? Want ek het daai video oor en oor gekyk, en almal sê, doesn't this look suspicious? En ek kyk, ja. ek verstaan nie wat lyk so suspicious nie. En wat interessant is, is sodra sy laat sak, dan begin die koels, jy sien vir Trump so vinnig val, want is baie ingezoom natuurlijk, en dan in die val, is sy glad nie verbouwereerd nie, verstaan? Sy is glad nie verbouwereerd nie, en haal dadelijk haar foon uit, en begin afneem. So, kyk, die conspiracy theorist is op die stadium rife oor hierdie hele ding. Van die conspiracies wat ek gehoor het, is dat Trump het hierdie self gestage, dat hy sit achter hierdie, as gevolg van sy campaigning, en as deel van die campaign. I think if it is, it's a really fucking sick campaign, because someone died. So, ek meen, dan is die campaign ook nie heeltemal, of die incident in die campaign nie heeltemal mooi uitgevoer nie. Maar, en die ander goeders het ook gekyk het van die persoon wat daar is, en hoe die publiek in die omgeving die mense bewus maak van die persoon, wat gaan nou die skote afvuur. And no one is doing anything about it. Ek dink van alles, kyk die conspiracy theories, ek kan nie dink is gestaged nie, ek is nou nie een of ander ballistiek kenner of secret service kenner of enig iets nie, maar in die eerste instantie, as hulle het moes stage, dan moes hulle iemand kry wat baie akkuraat skiet, en ek dink, daar sou net een skoot gewees het. Ja. Dit sou nie die klomp skoot gewees het nie, daar is te veel van 'n risiko. Plus, daar is iemand in die gehoor is oorlede. Is oorlede, ja, dus ek sê, as dit een stage is, is dit een baie kak incident gewees vir die campaign. Baie kak. Wat ek wel hoor, wat mense baie kritiek oor het, en 'n paar ook interessante opinies oor het, is oor die Secret Service. Nou, as jy teruggaan, Matthijs, een paar jaar terug en jy gaan kyk video's oor die Secret Service en hoe hulle self behartig het, byvoorbeeld toe John F. Kennedy geassassinate is, of toe die oudste Bush ook in 'n attempted assassination was. Dis een hele ander modus op die rande amper, hulle hanteer hulle self anders. Soos hierdie Secret Service girls en ouwens, en mens moet ook nou noem, wat DEI. DEI is rife in Amerika, diversion, equality and inclusion. Mm-hmm. En mens het nog nooit, en ek is all for girl power, en ek dink a girl kan net so goeie secret agent wees soos a dude. Maar daar is my onrusbarend baie girls in hierdie, en ek gaan dit nou sê, en girls asseblief, hou terug. Dis net, ek is nie, hou vas jou guava. Ek is nie kritisch nie, ek observeer net, baie van die girls het vir my uiters onhandig gelyk. En onseker. En nie rarig weet nie eintlik wat hulle nou moet doen nie. Dit was my nogal interessant. Ek wil ook nie oorhaal aan die kant van Candace Owens. Ek weet nie of jy al Candace Owens se show geluister het nie. Kyk, nee, sy is die, wat is daai verskriklik bombastiese chauvinistiese man wat in Roemenië, ag jemal, en die tronk is flippenel. Nee. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar vandag nie, sorry. Ek kan nie help. Ja, maar sy is die female version van 'n actual kind of, ek weet nie, betamal maak sy goeie punte, maar baie maal is dit my baie seksisties. So sy het nou in haar laaste show gal gebraak oor 'n vrou moenie 'n man moet protect nie. En dit is verkeerd dat hierdie girls in die Secret Service is. Dit is nie hoe dit hoort nie. 'N man protect 'n man, of 'n man protect 'n vrou, en 'n vrou protect haar kinders. En dis hoe dit moet wees. Ja. En ons moet nie moorstam. So dis die hele family constellation ding, wat sy basis inbruk. Dit is hoe die reels van biologie werk, en dit is hoe dit is. Ja, so Candace Owens, sy is deel van die hele, sy is a moorse bright girl, en haar show is insanely goed, en sy is nog jong, maar sy is deel van haar hele jong beweging, wat eintlik die pendulum nou weer terugswaai na baie konservatiewe gedagtes toe. Okay. So dit was my nogal interessant om na haar te luister, ek het definitief nie met alles saamgestem nie, maar toe ek weer na die video's gaan kyk, she makes a few good points, Matthijs, en ek dink if anything went wrong by die convention,
it was the competency of the Secret Service. So ek dink nie ons moet noodwendig malice, want nou baie mense sê die Secret Service was in op het, jy weet hulle sê, wat is daai slagspreuk, but sê, don't always mistake malice for incompetence, I paraphrase, but it's something like that. Sometimes it's just incompetence, it's not malice. En daar ja, ek kan nie 'n oordeel oorval nie, want so jy sê ek is ook nie 'n kenner met dit nie. Ek dink is die goalkeeper met die wit hemp wat ook vir my so klein bietjie lomp gelyk het. Dit was eers van nadat almal geskiet het, Trump het self doodgeval, dis lyk sy soos 'n jy weet een van daai wat noem jy dit, meer katjies wat so opstaan. So ieweskielik opgestaan ja. Van, "O fok, wat gaan nou aan? Moet ek ietsie doen?" Like soos 'n actrice van Bridesmaids. Ja, dis nie 'n goeie dag van name vir my nie. But anyway, wat so sukkel, toe hulle nou eventually vir Trump in die kar het, en hy's al weg, nou sukkel sy om haar geweer terug in sy holster te kry. En sy lyk so onhandig, ek weet nie of dit is dat haar maag in die pad is, of wat daar aangaan hè. Anyway, maar laat ek daar so, want dit klink of ek girls baie kritiseer wat ek nie doen nie. Ek dink girls kan meeste dinge doen wat mans doen. Ons kan nie alles doen wat mans doen nie. Girls, get over it. We cannot do everything they can do. Ek dink ons is 'n klomp goeters in daai konteks van, ek meen ons weet nie hoeveel ervaring daai mense gehad nie. En klink hier, ek meen as sweets in 'n situasie gebeur en ek is 'n secret agent op daai stadium, I don't think you're always prepared for it. En ek weet dit is deel van jou opleiding, dat jy moet prepared wees, maar ja, maybe they just maar Matthijs, dit was net vir my baie duidelik weer wat hierdie divergence en diversity genade. Diversity, equality en inclusion besig is om aan ons samelewing te doen. So 'n paar maande terug, of sê so jaar en 'n paar maande terug, het een van die hoofde by die secret agent CIA departement is 'n vrou. En daar is 'n klip van haar wat sirkuleer wat sy uit daar was om 35% van die Secret Service, het sy gesê, gaan binne die volgende jaar female wees. Come hell or high water. Weet nou, sulke goed, maar, so, hier's my punt. I'm all for female empowerment. I'm all for it. But when it comes to jobs like that, I'm all for the best person getting exactly. the job. Yeah. There, we don't want quotas. I don't want quotas. Of jy single en of jy wat is 'n bokspoortjie het? I don't care. Are you the best person for that job in that Are moment? You the best person for the job? Dieselfde met eintlik met enige job, maar vir al jobs soos dit. Iets wat my nog opgetrek het, chirurge, ek gee nie om of jy 'n man of 'n vrou is nie, is jy die beste? Kan jy doen wat jy veronderstel is om te doen? Iets wat my nog opgeval het ook toe ek gekyk het na die hele ding en hoe dit uitspeel. Hulle is onrusbarend wit. Dit is baie wit. Maar dit was nie veel daaroor sê nie. Amerika gaan hier dieselfde krisis is wat meeste van die wêreld gaan. Hulle is, ek het nou nog al vir mense gesê, is my so interessant hoe ek kyk na Europa en Amerika en hoe die goeie sal uitspeel. En hoe hulle so geskok is deur goeie wat nou gebeur of geskok is deur 'n klomp goeders. En as ek iets so but we've been having this for a couple of years here. We've been living with that. So yes, welcome to the club. Ons tafheid onderskat nie, Matthijs, excuse, net vir die aangaan die volgende ding toe, want dit was ook vir my baie, as 'n sonnige gekeur ook, saam met, die ochend gekeur, saam met 'n paar ander internationale mense wat hier gekeur het, en toe later saam met 'n paar ex-Afrikaners in Nederland en so. En wat my net opgeval het, is dat die internationale kind of gaste is baie meer geskok oor Trump as wat ons was. Ons is so half, en ons gaan aan met ons dag. Nothing shocks us anymore. As ek kyk ook na die mense wat byvoorbeeld in Amerika is, Suid-Afrikaners, is almal ook net so van, dit gebeur. So often, okay, just another day. Het wees nie net, ons is so desensitized, moontlik in Suid-Afrika. Maar een ding wat ons van Suid-Afrikaners, of van meeste andere mense kan sê, dit is altyd reg met 'n grappie. So daar is 'n paar fotokies wat hier rond te doen nou met Trump, waar hy aangetrek word of voorbeeld geword het van Gogh se self-portrait sonder die oor natuurlijk. Die funny scene vir my is die beker sonder die oor. Ek denk dis hilarious. Ja, that is fine. En natuurlijk een van die andere ook wat daar was is Hillary. What do you mean? Did they mess it up? What do you mean they missed?
So Hillary is verseker nie happy met dit nie. Dan jy het actually vir my hierdie nogal gisteraand gestuur. Ek het dit 'n paar keer gekry ook. Wat hulle sê dat... Is die Afrikaanse ene? Ja, nee, ek ja, weet jy moet om van, deel. Dis maar die beste ene. Wat erin is dit? Het jy hom vir my gestuur? Trump is nou geoormerk vir president. Ja. Trump is nou geoormerk vir president. Biden moet nou die presidentsie oorhandig. Trump gaan nou 'n oormaat stemme kry. Amerikaners is nou oortuig dat hy die regte kandidaat is. Trump het almal se verwagtinge oortref. Oortref, ek lag daai ene. En Trump het die sluipmoord oorleef. En Trump het nou nie meer, Trump is nou nie meer oorig nie. Ons sal kyk hoe oorig hy gaan nog wees. So ja nee, kyk, Suid-Afrikaners en Afrikaners is dadelik reg vir 'n grappie. Maar so gepraat van 'n grappie, die grappie is dat die Olimpiese Spele, dit is nie eintlik 'n grappie nie, maar dit skop af volgende Vrydag die 26ste. Maar wat vir my die grootste fucking grap is, Green, ek weet jy of jy gesien het, jy gesien like die logo van die Olimpiese Spele, daar is nou op die skerm. So dit is Paris 2024 se logo, Officiële logo. So dit is nou hoe Parys dit gaan doen. En vir die wat dit nou nog nie gesien het nie, gaan Google dit, gaan kyk dit. So as jy nou mooi kyk, is dit die sirkel met die vlam, en dan sal nou 'n gesiggie in, eintlik in die vlam, as deel van dit. My probleem is, dit lyk vir my soos 'n Karen. Dit lyk soos 'n Karen, soos 'n typical Karen se gesig daai. Ek kan nie meer cope nie. Ek meen, dit is, kyk weer, dit lyk soos 'n Karen. Dit is die land, dit is Parys waarvan ons praat. Ons praat van haute couture, ons praat van design, ons praat van die beste kos, ons praat van Frankryk. And they bring us a 2024 Olimpiese Spele logo wat lyk soos 'n Karen se gesig op. Have you ever? Ja, ek wil vir jou sê, dis nou die eerste keer dat ek daai logo sien en I am utterly, utterly unimpressed. Ek meen, wat 'n non-binary, trans, all-included marketing team het om 'n tafel gesit en met daai kak opgekom het, dit hulle dalk 20 minute gevat om daai te design. Wat gaan aan met daai font? Is dit 'n nuwe trend? Is daai font 'n nuwe trend? Ja, dit is like soos, ja, dit lyk vir my soos iemand wat sit en met 'n Word dokument speel en hom meer interessant laat lyk, probeer laat lyk om die font te verander. En dan eventueel eindig hulle op met die font. Fucked up soos Comic Sans. Ek kan nog so half met die font. Dit is dalk vir my 'n klein bietjie meer Parisian. Maar die Here help my, daai gesig, ek kan nie. So die Olimpiese Spele gaan nooit weer dieselfde vir my wees van nou af nie. Ek het so uitgesien daarna, but when I see it now, I'm going to think about a Karen somewhere that's highly upset and then wants to speak to the manager. Maar so dit is die 26ste, is dit die groot afskop. Ons sal volgende week bietjie meer praat oor die Olimpiese Spele. Ek moet sê wel, iets wat ek baie beïndruk is oor wat Parys doen. En hoe hulle dit doen, is hoe hulle al hulle bestaande venues en van die geskiedkundige venues actually integreer en deel maak. Ek dink, as ek het nie mis het nie, ek het nou aan die dokumentêr begin kyk, ek sal hom klaar kyk voordat ons volgende week gesels weer, is daar net 2 stadions wat gebou word vir die hele Olimpiese Spele. Die res van die plekke is alles bestaande plekke wat gebruik word en openlig plekke waar daar paviljoene opgesaan word. So ek vermoed, kyk, ek dink Frankryk gaan 'n moerse show gee met die opening op die 26ste volgende week en Vrydag. Ek dink dit gaan 'n moerse show wees. Ek hoop dit is 'n beter show as die opening van die World Cup, want dit was fucking die mekaar. So hopelik van die World Cup rugby. So hopelik doen hulle 'n klein bietjie beter en hopelik die keer hou al die mense hulle bed bugs ook daar aan die kant. Gelukkig gaan mama Joy nie. So ons het nie 'n kans dat dit kan terugkom nie, maar hou Gaten gaan. So I mean, you never know. Gaten gaan. Hy's moer opgewonde, hoor ek. Gelukkig is Gaten se kop kaal geskeer. So I mean, seker maak hy's geonthaar oral, dan behoort hy nie 'n bed bug terug te bring nie. Net vir jou sê, is jy seker dat wat se kop is kaal geskeer, die ene wat ek sien? Maar nou ja.
Het jy gesien Mama Joy het op social media gesê dat dit is hoekom die Springbokke verloor het. Dis omdat sy nie by die game was Saterdag nie. Ja, ek sien sy is een bykie sier. Sy is een bykie sier op die stadium. There's less joy in her at the moment. Een paar ander goede. Net so op Trump ook gewees. Sorry, ek het hier vinnig gesien. Trump het nou, lyk my sy nuwe kandidaat vir vice-president, gaan hy nou binnenkort bekend maak. En dit is een J.D. Vance. Dit is een 39-jarige persoon. En ek dink hy is die senator van Ohio, as ek reg is, as ek nie mis het nie. Maar wat interessant is, is die ene het apparently in 2016 vir Trump een idioot op Twitter genoem, en om een of andere valkwoords genoem. So, ek weet nie ook rarig mooi wat is Trump sy strategie nie, of wat was die ene sy strategie nie, maar ek dink die hele Amerikaanse... Valgewoors, ja. Die hele, ek het landlaas gehoor. Dis een disgusting ding om te sê, een valgewoors. Wel, dis Trump, het jy gesien hoe lyk hy? Hy is een valgewoors. Hy is een Urania valgewoors. Ek denk ek het dit ook verlede week gesê, maar ek moet het net wees, hoe is het moontlik dat die land in die wereld, die Amerikas, kan vir ons oplever in leierskap Biden en Donald Trump? I mean, I have so many questions. Nee, we live in crazy times. Ek kyk nou na foto's hier van die J.D. Vance. Hy lyk ook nog of my soos 'n bietjie van 'n crooked politician, nê? Hy lyk vir my asof hy potensiaal het om op die ouderdom van 78 ook 'n walgwors te wees. Hy het vir my daai potensiale walgwors look. Maar nou ja. Kyk die ene wat ek vir Trump sal gee, nê, is die ou het nou op dalk van 'n walgwors genoem in wat ewer se 90 jare of 2000, wat sê jy, 2006? 16. Maar Trump does have a mind that can change based on new information. En dit is wat ek hou van, een van die dinge, ek is 'n moerse Trump fan nie. That's not what it is. Well, but if you have the option between Biden and Trump, then I'm the Trump fan as well. Yeah, then my vote's definitely going to go for Trump. Jy weet, maar ek dink hy en die Republikeine as 'n geheel deel vir my 'n mindset van it can be changed. Hulle is baie oortuig van hulle gedagtes, but based on information kan hulle nogal hulle minds change. Whereas die demokrate, if it's woke, it's in. If it's woke, it's in. And it doesn't matter how crazy it is, hulle byt aan daai idee en hulle sal hom nie los nie. Sal hom nie los maak, is ook of die feite voor hulle gesit word nie, hulle sal nie daai idee los nie. So ek dink dit is nogal Trump. Trump is die type ou, hy kan met jou beklei en hy kan met jou verskil, maar hy sal jou gebruik vir jou sterk eienskappe. He gets that. That's why he runs successful businesses. He gets that jy kan mense employ in sekere situasies, al hou jy nie van hulle. Ek denk nou net daaraan. Onthou daai show wat hy gehad het, wat hy altyd gesê het, you're fired. The Apprentice. You got fired on. Dit was maar nie snaar, want het jy daai posters gesien achter hom. Achter hom het was daai klomp posters wat sê, Biden, you're fired. Oor rarig. Ek het dit gemis. Hoorie, maar mense wat luister vir ons in Amerika, stuur vir ons 'n mail, dat weet vir ons hoe gaan dit daar, wat gaan aan, wat gebeur op die grondvloer. Ja, wat is die vibe? Wat is die vibe? Wat gebeur op grondvlak? Ons sal graag wil hoor. Hier sit ons in Suid-Afrika en ons het moerse opinies oor die hele politiek. Maar ja, en ek meen Amerika is een van my favorite lande. Ek love it. Ek hoop het werk uit vir julle. Ek het nou dag weer 'n ding gesien wat iemand gesê het van hulle dink Amerika het dalk vir 4 jaar nie 'n president nodig nie. They just need some time to heal. So, ek dink dis so 'n tipe van 'n relationship ding van, I don't want to go in a relationship again, I just need some time to heal. So, ek dink, meeste mense in Amerika voel ook so. Terug op Suid-Afrikaans. Nee, sorry, sê? Nee, ek dink net random nie, ek het laas week 'n dokumentaar gekyk oor, ek vergeet nou die naam, het gaan oor Rusland en sy geskiedenis, en dan die laaste 2 episodes is nou op Netflix. Die laaste 2 episodes is dan nou die reign van, die opkomst en dan die reign van Putin. Mm-hmm. Matthijs, dit is een scary situasie. En ek sal vir jou sê, die groot wereldleiers, die groot lande in die wereld, soos die Amerikas, kort 'n sterk leier. Hulle kort iemand wat vir Putin 'n bietjie skrik op die lyf jaag.
Want daai ou is very scary. So ek het nooit geweet nie. Hy was deel van die die KGB, die secret agent in Amerika, in Rusland gewees. Ja. En hy het op 'n manier het hy opgeëindig, maar hy was 'n wat noem hulle dit, 'n counter informant. So hy het gespy op sy eie mense. Spy. Yes. Ja, maar op sy eie mense. Hy moes uitsnif wie's aan die kak maak. So hy was eintlik maar 'n ou 'n snip, wat noem mense 'n klikkie back. Hy was 'n klikkie back. Ja. Dit was sy job. Klikkie back, hang 'n blikkie om jou nek. Something in Sefia Moore is altyd ek. Ja. Ja, something okay. Like that. Breek jou nek, sê vir jou maar, is altyd ja, ek. Breek jou nek, ja. Mm. Ja, so hy was eintlik 'n klikkie back, maar hy was eintlik maar 'n redelike average. Hy was half middle management, nê? Nee? Mm. Maar hy het al hierdie wonderlike idees gehad oor Rusland en hy het op 'n stadium gebaseer in Duitsland. By een of ander uittog en dit was net voor die val van die Berlynse muur. Ja. En die val van die totale Sowjetunie dan. En hy het nie saamgestem met hierdie nie. Hy het nie saamgestem met waarheen Rusland gaan nie. En hy het absoluut sy mission gemaak om die ranks te klim. So hy was amper soos, hy laat my dink aan hierdie ou in the office, hierdie typiese middle management ou, wat dan, hy word kwaad oor iets en dan het hy hierdie mission. Hy gaan almal verkeerd bewys. En ek dink dit is wat vir Putin so gevaarlik maak. Hy het 'n vendetta en hy het 'n ding om te bewys en hy gaan nie sy mind change nie. Ons het 'n groot probleem met leierskap reg oor die wêreld. Ons sit in 'n leierskapswald. Daar is nie sterk leiers reg oor die wêreld wat hand opsteek nie of wat op die stadium verkiesbaar is nie. En jy's reg. En die wat hulle hande opsteek, Matthys, daar's nie plek vir hulle nie, want die ou ballies wil nie skuif nie. Hulle wil nie plek maak nie. Maar dit is ook, met die ou ballies is in plek as gevolg van, daar's een of ander, agter is daar groot sake mense, conglomerates wat geld agter dit is, en meeste van die tyd is 'n president ook maar net 'n pion vir een of ander agenda wat in die agterkant aangaan, maar ek dink so, oor 'n paar weke sal ons iemand kry wat bietjie ordentlik met ons kan praat oor wat hier aangaan en wat gaan in die internasionale sfeer aan. En veral wat vir my interessant sal wees is, hoe gaan dit Suid-Afrika beïnvloed? Ek het nouydag 'n klomp goeders gelees en gekyk ook wat mense sê dat Trump se aanstelling as die president van Amerika is nie noodwendig goed vir Suid-Afrika nie. Ons kan 10-1 baie swaar kry, waar ander mense sê weer, nee, dit sal goed wees. En Biden doen nie goed nie. Maar ek dink wat gaan gebeur in Amerika gaan 'n groot trend wees oor wat gebeur tussen die weste en die ooste. En ons is natuurlik gelink aan die ooste met BRICS. So kom ons kyk. Ek dink dit gaan 'n interessante paar maande wees om te kyk wat gebeur in die global politics and political environment en hoe dit op jou en ons gaan affekteer. So terug na die Suid-Afrikaanse bodem toe. Natuurlik het ons vir Dr. Pieter Groenewald, wat ons minister van korrektiewe dienste is, en hy het gister in sy toespraak of sy begroting het hy 'n klomp goeders uitgewys oor wat hy wil doen, nuwe planne en natuurlik ook soos wat oom Pieter nou maar is ook en soos wat meeste van die ander op die stadium is wat deel is van die regering van nasionale eenheid, is omdat ons met die agenda drive en dit en ons moet saamwerk en ons moet gee wat die mense wil gee en al daai tipe van goed. Iets wat my wel opgeval het in dit is dat ons betaal, die regering betaal of ons as burgers van Suid-Afrika betaal per persoon per dag vir 'n persoon wat in die gevangenis is net om vir hulle kos te gee. R400 'n dag kry hulle om 3 etes te kry. Goeie genade. Word bestee per persoon in die gevangenis op die stadium. En ek meen, daar word groter voorsiening gemaak as ek so vinnig daarin dink aan mense wat in die gevangenis moet eet as vir kinders in ons gemeenskappe, vir mense wat nie kos het nie, vir mense wat nie huise het nie. So, ons kyk na daar, wat ek het hier 'n calculator nou al by my. So maar weet jy wat is, daar is op ja, daai probleem het ook 'n groter aspek nie, want ek kan jou beloof, kos in die tronk is nie fucking lekker nie. Exactly. Ek kan jou beloof, dit weerspieel nie.
dat dit R400 kost. Ja. So waar lek daai geld uit? Dit is wat Groenewald moet stopsit. Ja, die lekkasie van daai geld. Nee, ek dink want Pieter het 'n paar probleempies wat hy daar gaan moet uitsorteer. Want ek meen as ek nou die ding aan dink, ek het nou die aand het ek gehoor van 'n plek en ek het dit die eerste keer bestel. Dis vars kos wat gemaak word, jy moet voor 10:00 die oggend bestel en dan word dit tussen 1:00 en 3:00 by jou huis afgelever. Dis daai dag gemaak, dis nie hierdie prepaid goeders wat jy kry by al die ander instansies. En dis actually iemand wat het self maak fisies. En hulle betaal, hulle vra R85 per kop. En die porsie wat ek gesien het, is eintlik dat jy 2 keer daarin kan eet. So groot is daai porsie. So vir R400, as dit 'n ete is, en dis 'n ordentlike gebalanseerde ete, wil ek graag weet waantoe lek daai geld, want ek dink daar's moerse baie lekkasies. Matthys, even vir 'n gebalanseerde ete, ek het ook nou hierdie sommetjie gemaak, nê? R400 per dag, dit is 'n kosbil per persoon van R12,000 yes. maand op 'n 30 op 'n 30 dag maand. Yep. Ek spandeer jy R12,000 aan kos 'n maand. Nee. Miskien as jy in Afrika met 2 kinders of so, dink ek. Maar ons praat van hun mens. Mens. Ek meen met my alkoholgewoontes spandeer ek nie eers R12,400 aan kos en drank en uit eet nie. Nee, dit is belaglik. Dit is absoluut belaglik. Ek meen dit is daar is mense in Suid-Afrika, ons minimum wage. Kom ons gaan net terug na dit toe, ons minimum wage wat ons het in Suid-Afrika, wat die government sê dis die minimum wat mense betaal moet word, is die helfte van dit wat mense opeet in die tronk. So ek dink Pieter Groenewald iemand in die stelsel opeet, al is dit nie mense in die tronke nie. Ja, iemand in die stelsel opeet, well spotted. So Dr. Groenewald, ek dink jy het groot werk wat jy moet doen. Of anders te maak dit ook vir my sin hoekom daai mense lyk soos wat hulle lyk in die tronk want hulle eet net. Miskien hulle is so dik en useless is as hulle uitkom. Maar ja. Jy het werk wat jy gaan moet doen daar aan die kant, so sterkte vir dit. Daar's baie tronke Matthys wat ek al gehoor het van familielede wat vir hulle familielede in die gevangenis moet kos vat want hulle kry nooit kos nie. So ja, hierdie R400 is 'n pot kak. Nee, dis disgusting. Dis actually what it means. Dis disgusting want een mens kan nie daai hoeveelheid geld opeet nie. Vir R400 moet jy elke aand caviar kry en salmon ingevoer ook. It doesn't make sense. So someone is eating from the trough. So hopelik Pieter sort daai vir ons uit want ons is Suid-Afrikaners kan nie daai bekostig om daai mense so vet te voer. Ek meen R400 per dag, Matthys, kan jy dink ons vat net helfte van dit en ons spandeer dit aan kinders in skole, in publieke skole elke dag, net om kinders deur die skoolstelsel te kry en 'n kwaliteit. Kom ons laat die kinders by die skool kos. Kom ons maak seker dat hulle nie 'n pit toilet het nie. Maar dankie Angie. Ja, dankie Angie. So kom ons kyk. Angie Lyne weer geweer, jy. Angie Lyne geweer, die Here help vir ons. Nee, kyk, ek dink die engele werk oor tyd hier in die suidepunt van Afrika. Nee, it's not great. Ek dink ek het verlede week of voor dit gesê, wat almal moet sê, ons is net 30% veilig nou met Angie. Kom ons kyk. Het jy nog iets anders te, behalwe natuurlik die storms in die Kaap? Ek weet ons het so half 'n joke gemaak daar oor die mense wat hulle self veilig gemerk het. Ek het met 'n paar mense in die Kaap toe nou gepraat ook. Dit was gelukkig bietjie hektiek. Maar die inkommers het dit bietjie meer hektieker ervaar. Daar's 'n paar mense wat ek ken actually en een van die mense saam met wie ek werk ook, wie 2 jaar terug het hulle huis verloor met 'n oorstreming en hulle het nou net begin bou na die fondasies alles droog is. Hulle bly in 'n huurhuis. En daai selfde huis wat hulle net begin bou het, presies weer platgevoer. So, I mean, it's sad. It's definitely sad. Ek bly, ek meen, almal sê dit is so grey daar, jy weet. So, dit is grey daar, maar elke plek het sy voordele en sy nadele. Ja. So, ja, met die DA kom daar storms, daar storms. Storms, ja. Ja, ek het gister ergens gehoor, Matthys, van die... wat die NK hulle self mee besig hou, die maak kak party of ja, die massiewe kriminele, of beter bekend as Konto Sizwe Party. So hulle het nou gaan regsdokumente indien by die Hooggeregshof teen die SAIK, om te sê dat die SAIK mag nie meer verwys na die regering van nasionale eenheid nie, want dit is onkonstitusioneel.
So okay. Dit is waarmee hulle self, die SAIK is heeltemal bereid om nou hierdie fight te fight, want obviously die MK geen been om op te staan nie. Yeah. Maar dit is waarmee hulle nou hulle tyd op. So is weer eens 'n speel, nê? Kom ons speel vandag. Ja, en ek dink dalk op 'n goeie noot, Matthys, Wimbledon was baie interessant. Voordat ons na die goeie noot toe gaan, ek kan nie wag natuurlik vir donderdag aand, môre aand, die 18e nie. Dan is dit die opening, amptelike opening van die parlement. Dit is soos asof die sepie vir my nou weer begin. Ons is 'n bietjie in 'n recess gewees. So ja, ek sien uit na môre aand. Ja, maar dis ook baie inhuldigings en openings en dit en dat. Kan hulle net werk? Doen jou werk. Ja, lyk my hulle het nou al 'n bietjie begin werk doen, maar hulle moet kyk, dis mos maar altyd 'n show, Colleen. Dis 'n show. Ons moet op 'n manier speel. Die taxpayers se geld mors, maar dit is nou môre aand en ek wil graag hoor wat sê Kap kyk. En natuurlik is dit nou môre aan die eerste keer wat die MK ook in die banke gaan sit. And I think that is gonna be spectacular. I think I can't wait. I'm getting my popcorn ready. Ek's reg vir dit. Ek hoor in my kop nou daai to do do to do do to do do to do do die 7de Lawrence song. Ja, dis omtrent so. So ja, nee, ek dink hierdie gaan nogal interessant wees. Natuurlik van die meeste mense wat ek nou gelees het ook wat gesê het, is die MK is besig om mekaar van die binnenkant af op te eet. Hulle is besig om die. Ag ja, hulle gaan nie lank bestaan nie, Matthys. My prediction is regtig, gaan nie lank wees nie. Ek begin ook al hoe meer dink dat die MK gaan 10-1 vinniger in mekaar tuimel as wat die regering van nasionale eenheid in mekaar tuimel. Okay, maar kom ons gaan nou terug na Wimbledon toe. Jy het goeie nuus daaroor. Ja, so Wimbledon hierdie jaar was my baie lekker. Ek het nie elke game gekyk nie, ek het my highlights hier en daar gekyk. Ek dink daar was lekker banter. Het was goeie ou Wimbledon, Prinses Kate het haar verskyning gemaak en almal was bly. Het was 'n regte proper British affair, which I love. Maar goeie nuus vir Suid-Afrikaners, die bokke het dalk verloor, maar ons het 'n Wimbledon kampioen. En die wat noem mense dit nou? Die disabled, mag mense dit nog sê? Ek weet nie. Dis die Special Olympics, maar die special Wimbledon, ja, nee. Jy mag ook nie sê previously, ja nie, want dit is nie, ek moet net stil bly, want ek is nie disabled. So dis die women's doubles, maar albei vrouens, die een vrou was van Japan in die span en die ander vrou was van Suid-Afrika, Kukatsu Montjane. Is haar naam en hulle het die doubles gewen by Wimbledon. Well done. Cheers. Daar is ons op die Wimbledon gewees. Ek moet ook sê, hierdie jaar ek weet nie hoekom nie, maar ek het dit so half gemis. Maar ek het wel gedeeltes van die game Sondag gekyk, tussen Djokovic en Alcatraz, en ek moet vir jou sê, ek is 'n groot Djokovic fan, maar ek is baie bly dat die Spanjaard gewen het. It was a fantastic game. Hy is 'n oulike ouetjie, ek hou van hom, ek hou van sy energie, en ek is ook 'n groot Djokovic fan, en ek het van beide van hulle gehou, so ek het nie rarig spesifiek vir een van die twee geroot nie, alhoewel ek secretly gehoop het dat Djokovic wen. Ek dink hy is dalk op maybe sy laaste Wimbledon, I don't know. Miskien wys hy ons weer volgende jaar verkeerd. En die feit dat die Engelse het hom baie kak gegee, nê? Hulle het hom geboe. Hy het baie mooi opgestaan in die Engelse in die semifinale wat hy gewen het, het hy vir hulle baie mooi aangespreek oor die feit dat hulle hom gedisrespekteer het, en dankie vir die mense wat daar is vir die sport en wat die sport wil ondersteun. So ja, due to that, I kind of had the secret desire that I would win. Ja, maar ek is bly vir die Spanjaard. Ek dink die Spanjaard is great. Ek is 'n groot Djokovic fan en ek sal altyd wees. So afsluiting dalk van met Wimbledon, nou, ons praat oor die koninklikes, wil ek net vir almal sê in die UK, julle het kak, nê? Kyk hoe like Charles, daai ore van hom, julle het kak. As daar iets is wat gaan geskiet word, dan is sy ore verseker die eerste ding wat hulle gaan tref. So kyk mooi na Charles, julle. Dis moeilik daar buite. Kyk mooi na Charles. Shame, okay, is hy nou okay? Hy is nou weer in die publiek en alles. Hy nou weer gesond, die oomie. Ek dink hy's okay. Good for him. Ek weet ek so nie. I don't know. Okay. Okay, so dit was nou Klessie, 17de Julie. Dankie dat jy geluister het. En toe wat jy moet doen, deel, share, kyk nou jouself. Cheers. Cheers, julle. Kyk hoe ek nog jong was.
Hey, daai het my weer. Ja, ek dink hoor ek dit nie. Soms hoor ek maar net, ek dink al binne